Dit is Dinsdag 25 Maart en vandag lees ons uit 1 Korintiërs 1 vers 18. Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Die kruis is die paradoks in die hart van die Christelike geloof. Wat vir die wêreld lyk soos die oomblik waar Jesus en almal wie hom volg alles verloor, is vir die wat glo die oomblik van oorwinning. Wat lyk soos die pad na die dood, is die pad na ware lewe. Terwyl ons na die kruis reis, kom ons tot 'n dieper begrip van hierdie betekenis. Paulus herinner ons dat hoewel die wêreld dit as dwaasheid sien, die kruis die teken van ons redding en transformasie is. Soos ons hierdie lydenstyd pad stap, laat ons ons fokus verskuif van hoe die wêreld dinge sien na hoe God sy wysheid in ons lewens openbaar. Wat vir ons so swakheid en verlies lyk, is dikwels juis die plek waar God sy liefde en krag openbaar. Die kruispad is dikwels 'n aansporing om ons geloof opnuut te oorweeg en te verdiep. Neem vandag 'n oomblik om oor die krag en betekenis van die kruis in jou eie lewe na te dink. Dink aan hoe God jou geroep het tot transformasie en groei deur sy krag, selfs te midde van jou eie wildernis of uitdagings wat hierdie seisoen mag bring. Laat die belofte van jou kruis jou lei om dieper te vertrou op God se genade en wysheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die krag van die kruis wat ons lewens verander. Help ons om u transformasie en betekenis te omhels, selfs as die wêreld dit anders sien. Lei ons op die pad na u kruis, sodat ons ook u opstanding kan beleef. Amen. Stellenberg Gemeente, oor grense heen.